Hallo aan al ons hierdie kids. My naam is Jolien en dit is vir my so lekker om vandag julle meer te leer oor Jesus. Kan julle glo, ons is al by week 5 van ons volgreeks. Hierdie tyd het net gevlieg. Maar as jy nou nie die vorige 4 weke gekyk het nie, gaan kyk asseblief op ons YouTube of ons Facebookblad, want al die lesse is daar en ons het wonderlike lesse geleer oor hoe om Jesus te volg. Maar sonder om nou nog te praat, kom ons skop dadelik af met ons les. Kan julle onthou wat ons al in die afgelope 4 weke geleer het? Die eerste week het ons geleer oor Jesus is die, kan jy onthou dit begin met 'n L. Jesus is die leier van my lewe. Ja, en hy het nie net gekom om vir ons aan die kruis te sterf nie, maar hy het gekom om ons te lei in ons alledaagse dinge wat ons doen. In week 2 het ons geleer oor ek behoort in die familie. En hierdie familie was vergelyk met die liggaam, nê? Sodat byvoorbeeld, ons arms en ons bene en ons oë en ons ore moet alles saamwerk om 'n gesonde liggaam te hê. En net so moet die kerkfamilie ook saamwerk om 'n gesonde familie te wees. In week 3 het ons geleer oor ek wil Jesus beter leer ken. Ons het aan 4 maniere gedink hoe ons Jesus beter kan leer ken. En dit was deur om te bid, deur om te praise and worship, deur om Bybel te lees en deur om na sy stem te luister, nê? In week 4 het ons geleer oor die Heilige Gees gee my boldness, hy maak my braaf en hy maak my vrymoedig om met mense te kan gesels oor Jesus. Nou hierdie week leer ons oor ek het baie om te gee. Nou 'n ander woord vir gee is vrygewigheid. Kyk sommer hier op die bord saam met my. Vrygewigheid. Kan jy sien dat die G in hoofletters geskryf word? So die woord sê vir ons, gee. En dan die Engelse betekenis is generosity. Generosity beteken ook om te gee. En as jy sien hierso het ek die city in bold en highlight geskryf. Want wat probeer ek sê? Ek sê, ons wil 'n vrygewige stad wees. So ons wil 'n vrygewige stad wees wat gee en nie net ontvang nie. Nou, as jy by die huis is, gryp gou vir jou 'n wit papier of enige papier of 'n wit bord en 'n pen of 'n potlood en ek gaan julle so 10 sekondes gee om dit te gryp en dan gaan ons aangaan met ons lesie. Okay, julle, so as jy nou 'n papier voor jou het, great en 'n pen, fantasties. Ons gaan nou goeters neerskryf waarvoor ons dankbaar is. Nou daar is so baie dinge om vir dankbaar te wees. So dit gaan maklik wees om te skryf. Kom ons kyk wat ek neergeskryf het. Ek het gesê ek is dankbaar vir 'n huis. Ek is dankbaar vir 'n dak oor my kop, dat ek elke aand kan gaan slaap in 'n lekker warm bedjie en nie nat reën of koud kry as om buite te slaap nie, nê. Ek is dankbaar vir maatjies. Julle, ek kan dink julle is net so dankbaar vir maatjies. Dit is so lekker om saam te kan speel by die skool, mekaar te kan help en naweke saam te kuier. Dit is so spesiaal om maatjies te hê. So ek is baie dankbaar vir maatjies. Nog iets waarvoor ek baie dankbaar is my gesondheid. Jene, ek is een van die lucky mense wat nog nie COVID gehad het nie en ek is so dankbaar daaroor. Miskien is jy by die huis, miskien was jy al siek, miskien was jou familie al siek en dan besef ons net weer hoe amazing dit is om gesond te wees, hoe dankbaar ons moet wees vir ons gesondheid elke liewe dag en ons moet dankie sê daarvoor. Nog iets waarvoor ek baie dankbaar is om elke dag ietsie te kan eet. En julle, dis nie eers iets waaroor ek dink mee nie. Ek gaan kas toe en ek gaan kry vir my 'n broodjie en ek eet hom. En partykeer dan vergeet ek soos, oh my word, ek het nog nie eers dankie gesê vir hierdie kos nie. En dan stap ek buite op die strand en dan sien ek hoe baie mense is daar en grou in die asblikke en soek net ietsie om te eet. En hulle het al maagpyn van hongerte, maar ek is so
lucky dat ek net kombuis toe kan gaan en enigiets uit die yskas vat en dit te kan eet. So ons moet so dankbaar wees daarvoor, julle. Nog ietsie is my familie. Ek is verskriklik lief vir my man en my sussie en my maale en my niggies en neefies en dit is so lekker om 'n familie te hê. So ek is so dankbaar daarvoor. Die ander ding is klere. Wow, elke oggend staan ek op en ek trek skoon klere aan en ek gooi die aand my klere in die was en dit word gewas. So ek is so dankbaar vir klere. Julle, ek kan julle 'n storie vertel. Ek het by 'n skool gewerk voordat ek by Doxa Deo begin werk het. En party van daai kinders het net een stel klere gehad. Een hempie, een broekie, een paar kouse, een onderbroekie of onderklere en hulle moes elke aand daai kleertjies was. Julle, my hart was so seer vir daai kinders. So ek sê elke liewe oggend wanneer ek skoon klere aantrek, dankie Here, dankie vir hierdie skoon klere wat ek kan aantrek. Nog ietsie wat julle dalk vir dankbaar is 'n skool, om elke dag te kan leer en elke middag by die huis te kom en te weet jy is nou slimmer as wat jy vanoggend was, Okay julle, kom ons dink nou aan goeders wat ons vir dankbaar is wat met die letter van jou naam begin. Nou ek gaan julle weer so 10 sekondes gee want dit is nogal moeilik. So vat gou julle tyd en dink aan ietsie waarvoor jy dankbaar is wat met jou letter van jou naam begin. Nou my letter is 'n J. So dit was nou regtig moeilik om aan iets te dink met 'n J. Maar op die ou einde het ek gekom dat ek is dankbaar dat ek kan jubel en juig oor Jesus. Sien julle, jubel en juig oor Jesus. Dit begin alles met 'n J. So ek is vry om te kan praat oor Jesus. Ek kan praise and worship en dit is vir my so lekker. Ek is so dankbaar daarvoor. En die ander ding waarvoor ek dankbaar is my jeug. Nou die woord jeug beteken om jonk te wees. So ek is so dankbaar ek is jonk, julle. Kom ons kyk gou saam na die volgende video. God's story, generosity. So part of God's story is about how He wants us to be generous, and it goes like this. Being generous means sharing what you have. It's something God has always asked His followers to do. Remember how God built a special family called the Israelites? They were His very first followers. He taught them what to do by giving them laws, like giving 10% of everything they had back to God. That's called tithing. God even said to test Him. If they obeyed and were generous with what He gave them, He would give them exactly what they needed. See, God is generous, and He wants us to be like Him. He sent His greatest treasure, His Son Jesus, to earth. Jesus left the kingdom of heaven and gave up His life to rescue us so that one day we can be a part of God's kingdom and live in it with Him forever. Basically, Jesus gave up everything for us. Anyway, when Jesus was here, He showed us even more about being generous. In fact, Jesus said we can not only give a tithe, but we can give way more than that. We can give thirsty people water and hungry people food. We can visit people who are lonely and pray for people who are hurting. He did that all the time. He said when we do that, it's like we're giving to Him. Jesus actually told us when we're generous, we show Him we love Him. He said, your heart will always be where your treasure is. That's a fancy way of saying you spend your money on what you care about. In the Bible, one day, a rich guy came up to Jesus and asked what he could do to live forever in God's kingdom. Jesus said, go and sell everything you have. Give the money to those who are poor. You will have treasure in heaven. Then, come and follow me. Jesus wants us to follow Him with our whole hearts and care about Him more than anything. Unfortunately, the man went away sad because he couldn't put his treasure in heaven. He loved the stuff he had on earth too much. Another time, Jesus watched people give offerings at the temple.
One woman only put in a few small coins, but Jesus told his disciples, "That poor widow has put more into the offering box than all the others. They all gave a lot because they are rich, but she gave even though she is poor. She put in everything she had. That was all she had to live on." The widow gave everything to Jesus, just like Jesus gave everything to us. Like the rich guy and the poor widow, all of us have different ways we can give. The Bible actually says we should give what we want. After all, God loves a cheerful giver. When we share joyfully with others, we're showing love to God. Our generosity shows Jesus how much we love him, just like his generosity shows how much he loves us. And that's the story of generosity. So in case you missed it, here's the quick version. God asks us to be generous. He wants us to be like him. God sent Jesus to us. Jesus gave up his life. Jesus showed us how to give. We give to things we care about. The rich guy cared about his stuff. The poor woman cared about Jesus. Jesus cares about us. We can love Jesus back by being generous. And that's a part of God's story. Okay, as jy nou by die huis is en jy het 'n Bybel, asseblief gryp gou jou Bybel en maak hom dan oop op Handelinge 20 vers 35. Ek gaan gou ook my Bybel gryp. Nou Handelinge is in die Nuwe Testament en dis amper agter in jou Bybel. So blaai se totdat jy Handelinge bo aan sien en dan maak jy oop op 20 vers 35. En ek is daarso en hierdie vertaling sê hy het self gesê, nou hy is Jesus, nee, dit sê hy het self gesê om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Wow. Julle, dit is amazing. Nou ander Bybels het dalk ander vertalings, maar dit kom by presies dieselfde boodskap neer. So die nuwe lewende vertaling sê, dit is meer geseënd om te gee as om te ontvang. En dan die Message vertaling sê dit net so mooi. You are far happier giving than getting. So dit is baie lekkerder om vir iemand iets te gee as om iets te ontvang. Julle, kom ons kyk hierso na hierdie prentjies. Wat sien julle hierso? Ek sien 'n meisie wat baie synig is met haar speelgoed, 'n seentjie wat weghardloop van sy maatjies omdat hy nie sy chocolate wil deel nie, 'n ander seentjie wat al die koekies vir homself wil hou, en 'n man wat verskriklik selfsugtig is met sy geld. Nou, al hierdie goeie, dit lyk vir my sommer verkeerd. Dit lyk vir my of alles net gaan oor vat. En dit is eintlik die wêreld waarin ons leef. Almal is net bekommerd oor hulle self, oor wat hulle het, oor hulle geld, oor hulle dinge. En dit is eintlik so verkeerd, maar kom ek vertel gou 'n storie wat met my gebeur het. So, my boetie is lekker stout. Ons het een keer sweeties gekry en ons het dit ewenredig verdeel. En toe steek hy sy sweeties weg en hy kom na my en hy sê, "Ag, my sweeties is klaar," en hy so hartseer daaroor en ek, die sussie wat ek is, sê toe vir hom, "Moenie worry nie, jy kan helfte van my sweeties kry." En ek gee toe vir hom helfte. En toe vind ek uit, hy jok eintlik vir my, julle. Hy het al sy sweeties weggesteek en nou het hy sy sweeties en helfte van my sweeties. Ek weet hy dit nie lelik bedoel nie, maar dit is net die voorbeeld wat ek nou gebruik. Alles gaan oor gee en om meer te hê. Maar in Jesus se koninkryk noem ons dit die onderste bo koninkryk, omdat dit so anders is as wat ons gewoond aan is op aarde. So in die onderste bo koninkryk gaan alles oor gee. Dit gaan nie oor wat jy het nie. Dit gaan oor om dit vir ander mense te gee. Nee, en dit is regtig hoe ons moet leef. Ons moet vrygewig wees en ons moet nie synig wees met ons dinge nie.
Nou, 'n ander storie wat gebeur het met my en my boetie is ons is op die strand en ons het roomys geëet en julle weet mos hoe massive is daai roomyse in die strand. En myne val toe. En julle sonder om 2 keer te dink, sê my boetie, hoorie, jy kan my roomys kry en hy gee sy roomys vir my. En dit was vir my so mooi, want toe sien ek hoe lief hy vir my is en hoe vrygewig hy is, al was hy so lus vir sy roomys. Hy het sy roomys vir my gegee. En dit is nou 'n voorbeeld van die onderste bo koninkryk, nê, om vrygewig te wees. So, kom ek verduidelik dit so. Ek gaan hierdie brille vat. Nou jy kan sien, as ek hierdie brille aansien, dan kan ek nie mooi duidelik sien nie. En die wêreld wil hê, ons moet na almal en alles deur hierdie lense kyk. Dit wil hê jy moet glo dat jy nooit genoeg het nie, en dat jy nooit genoeg sal hê nie. Nee, want die wêreld fokus op fisiese dinge. Die wêreld fokus op geld en oor fancy karre en al daai tipe dinge. Maar die Heilige Gees wil hê dat ons die wêreld moet aanskou deur sulke brille. Hy wil hê ons moet die waarheid sien en dat ons eerder moet gee as om te ontvang, dat ons vrygewig moet wees, want dan sal ons ook in oorvloed lewe. Net soos my boetie wat vrygewig was met my en sy roomys vir my gegee het. So ek wil julle uitdaag vandag, sit julle Heilige Gees brille op, sodat julle ook vrygewig kan wees. Maar dan julle, ek wil nou nie julle moet dink, ek sê julle moet al julle goeders weggee nie. Dit is glad nie wat ek bedoel nie. Jy kan vrygewig wees met tyd. Nou, dit klink dalk nou 'n bietjie snaaks vir jou, maar hoe kan jy vrygewig wees met tyd? Tyd beteken so baie vir mense. As jy na jou ouma en oupa gaan en jy gaan kuier by hulle, spandeer jy tyd saam met hulle. So jy is vrygewig met jou tyd en hulle love it om jou daar te hê. Miskien kan jy tyd vat om saam jou boetie en jou sussie te speel, al is jy dalk nou nie lus nie. Vat daai 5 minute, vat daai 10 minute en gaan speel met hulle buite. Miskien kan jy tyd vat om vir iemand 'n storie te vertel of 'n storie te lees. Miskien kan jy tyd vat om met iemand by die skool te gesels, wat jy kan sien, het nou 'n maatjie nodig. Nog 'n manier hoe jy vrygewig kan wees, is deur jou talente te gebruik. Hoe kan ons talente gebruik om vrygewig te wees? Kan jy musiek maak of mooi sing? Sing liedjies, praise and worship, sodat mense kan smile en saam jou sing. Sing lekker liedjies vir hulle, sodat hulle ook goed voel en lekker kan dans saam jou. Is jy goed in sport? Miskien is jy baie goed in sport, maar jou maatjie het nog 'n bietjie hulp nodig. Help hom of haar, help hom om dit reg te kry, help hom om daai rugbybal oor die paal te skop. Is jy dalk goed in wiskunde of Engels of kan jy mooi essays skryf of speeches skryf en jy weet daar's 'n maatjie wat dalk niks daarvan hou nie. Hoekom gaan sit jy nie by hulle en sê kom ek help jou daarmee nie? Kom ons praat 'n bietjie daaroor. Of miskien is jy goed in die kombuis. Miskien hou jy van lekker bak en brou en kook. Gaan help jou ma, gaan sit by haar of jou pa, wie ook al die kos maak, en gaan sit by hulle en gaan help hulle, sodat hulle nie alles alleen hoef te doen nie. Nou nog 'n manier hoe ons vrygewig kan wees is deur skatte. Nou skatte is byvoorbeeld dinge soos om kos bymekaar te maak en vir arme mense te kan gee. Of dit kan net soos liefde wees. Jy is net lief vir jou boetie en sussie en daarom deel julle met mekaar. Of dit kan wees om te bid vir iemand. Nee, jy hoef nie altyd iets te gee nie. Partykeer het ek nie iets om te gee nie, maar dan sê ek het nie nou iets om te gee nie, maar ek sal vir daai persoon bid. En julle, dit is presies wat Petrus gedoen het. So kom ons kyk gou-gou na hierdie video van Petrus. Petrus genees 'n bedelaar wat nie kon loop nie. Dit is Petrus. Hallo! Wat een van Jesus se disippels was en vir mense van Jesus vertel het. Petrus en Johannes het na die tempel gegaan om te bid en soos hulle naby die tempel kom, sien hulle 'n man wat nie kon loop nie. Hy was so gebore. Hy is elke dag langs die tempel afgelaai
om te bedel by die mense wat die tempel binne gegaan het. Toe die man vir Petrus en Johannes sien, vra hy vir hulle geld. Petrus sê, kyk na ons, en die man kyk op na hulle met opwindenheid, want hy het gedink hy gaan geld kry, maar Petrus sê, ek het geen geld vir jou nie, maar ek sal vir jou gee wat ek het. In die naam van Jesus Christus, staan op en loop. Toe neem Petrus hom by die hand en help hom op by sy voete, en sy enkels genees dadelik en dit word sterk. Hy het opgespring en begin loop. Toe sien hy dat hy kan loop, spring en dans. En terwyl hy dit doen, loof hy God. En hy het toe saam met hulle in die tempel ingegaan. Almal daar het hom sien loop en dat hy God loof. Hulle het besef dat hy die man was wat nie kon loop nie, wat buite die hek gesit het en geld gevra het. Hulle was verbaas. Sjoe, vra Petrus, wat is so verbasend hieraan? Waarom staar julle ons aan asof ons die man uit ons eie krag laat loop het? Hy het die mense daaraan herinner dat dit die krag van God was wat hierdie man genees het. Hy het almal aangemoedig om op te hou met slegte dinge en om God met hulle hele hart te volg. Okay julle, dit bring ons dan by die einde van ons lesse vandag. Ek wil julle regtig uitdaag om julle Heilige Gees brille op te sit en vrygewig te leef hierdie week. Dit was so lekker om vandag saam julle te wees. Sien julle volgende week. Bye!